'n Bietjie ry deur die sandpad teen 20 per uur. Die bakkie kreun soos 'n dronke ou muil. Kosie roep oor radio, daai olifant is kwaad. Nou ry ek weer kilometers deur bos en draad. Die vriende agterop lag soos kinders klein. Een vra vir 'n bietjie wyn. Ek sê nee, jy kry net wyn vir pyn. Pietie wil net slaap. Moenie raas of asemhaal. As die honde blaf vanaand, kom hy met sambok deur die kampterrein aangestap. Pietie wil net rus. Geen lawaai en geen getoef. Want as jy snags begin te praat, dan kry jy klap vroeg in die dag. Toe sien ons 'n luiperd bo op 'n keat. Hy lê soos 'n koning met sy stert wat swaai. Twee hyenas kekkel soos tannies by 'n troue, maar die groot kat slaap net en gee niemand koue. Toe kom 'n ratel met 'n houding van staal. Hy klim daai boom soos hy die baas wil haal. Die luiperd kyk net, gee een simpel klap. Daai ratel vlieg grond toe soos 'n nat ou lap. Pietie wil net slaap. Moenie pla of moeilik maak. Die luiperd gee 'n oorveeg en die ratel trek stap pad af. Vier vriende hardloop vir hulle lewe. 'n Leeu kort agter met sy maanhaar skewe. Ek druk die toeter, die bakkie skree. Die manne duik onder soos muis onder twee by twee. Maar amper het 'n leeu ons geëet, skree Kosie met oë groot en wyd. Maar later by die vuur en bier lag almal weer tot diep in die môre uur. Daai olifantbul was nors en groot, een hoog val om sy meer te beteel. Hy ruik ons plan by die watergat, staan doodstil soos 'n ou blompot. Pietie wil net slaap, na die olifant en leeu gejaag. Gee vir hom koffie, pyp en vuur, dan sy weer reg vir nog 'n veldavontuur. Pietie wil net rus met sy vriende langs die vuur. En as die ratel weer kom klim, gee die luiperd hom weer 'n simpel hou.